Ek het in hierdie tyd 'n ongelooflike mooi getuienis gehoor van hoe mense Jesus en hoop na ander mense toe geleef het. Kom ek lees vir julle die eerste getuienis. Dit is 'n getuienis van 'n ICU suster wat sy met ons gedeel het. Maandagaand is die 45-jarige man wie se familie elke oggend en elke aand musiek gespeel het en gehoor worship het buite sy venster oorlede terwyl hulle musiek gespeel het en so hard gebid het. Ek was langs sy bed saam met nog 'n eenheidsbestuurder. Ek het na 8:00 by die huis gekom, baie hartseer, saam met sy vrou en dogters. Gister en vandag was dit stil buite die hospitaal. Vanaand net na 7:00 was daar weer skielik musiek buite. Hulle was terug. Musiek, gebed en ramshorings buite die COVID-saal op die sypaadjie. Ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Hierdie getuienis het ons gedeel op 'n gebedsgroep. En uit hierdie gebedsgroep uit het die volgende getuienis gekom van hierdie gesing en worship buite die saal. Op maandagoggend 29 Junie moes ons ons babatjie groot. Na 2 weke se diep worsteling met God oor ons baba se diagnose, wat medies glad nie lewensvatbaar was nie, het hy haarself kom haal en die moeilikste besluit van ons lewens, om die swangerskap te termineer of nie, by ons kom wegneem. Die baba is by die huis stilgebore en ek was maandagaand in die hospitaal om die oorblywende swangerskapprodukte te verwyder. So rondom 7:00 was dit skielik baie stil in die saal en in my hart. Ek het alleen en hartseer gevoel. Ewe skielik het hy Reise Halleluja kliphard begin speel. Toe ek buite my venster kyk, het daar mense gestaan en worship en bid. Die liedjie het vir my baie betekenis. Ek weet dat hulle daar was om vir die hele hospitaal, COVID of miskien 'n ander pasiënt te sing en bid. Maar op daardie oomblik het dit gevoel of hulle spesiaal net vir my daar is. Die kar het presies voor my kamer se venster gestaan. Al was hulle nie daar vir my nie, was hulle Jesus. Wat 'n amazing getuienis van hoe mense Jesus geleef het en hoop geleef het na in hierdie baie moeilike omstandighede. Kyk na die volgende kort video insetsel om te kan sien wat daar gebeur het. Mens na hierdie video kyk, is dit eintlik ongelooflik hoe Jesus werk as ons bereid is om sy hande en voete te wees. Kom ek en jy gaan lewe hoop in Jesus in hierdie tyd. Vrydag praat ek met die suster wat langs hierdie man se bed gestaan het om by haar te hoor wat kan ek en jy doen in hierdie tyd om hulle te help. Ek sluit af met die volgende teksgedeelte, eintlik net as 'n gebed vir ons almal. Jesaja 33 vers 2. Wees ons genadig, Here. Ons vestig ons hoop op U. Wees elke nuwe dag ons krag. Ons redding in tyd van nood. Amen.